Hoofstuk 8 van die man van God uit Juda, 'n ou profeet woon in Bethel. En daar het 'n sekere ou profeet in Bethel gewoon, en sy seuns het gekom en hom alles vertel wat die man van God die dag in Bethel gedoen het, ook die woorde wat hy met die koning gespreek het. En toe hulle dit aan hom, hulle vader vertel, sê hulle vader vir hulle, met watter pad het hy gegaan? Want sy seuns het die pad gesien waarmee die man van God weer weg is, wat uit Juda gekom het. Toe sê hy aan sy seuns, sal vir my die esel op, en hulle het vir hom die esel opgesal, en hy het daarop gery. Wat moet ons van hierdie ou profeet dink, wat in Bethel woon, en hom rustig en thuis voel, in die stad waar Jerobeam se kalverdiens opgerig, openlik gehou word? Wat was hy, 'n ware of 'n valse profeet van die verbondsgod? Was hy 'n moeswillige verleier? Die Bybel self sê hy het gelieg in 1 Konings 13 vers 18. Of was hy self mislei deur 'n leengees wat na hom gekom het in die gedaante van 'n engel, soos ons later sal sien wat met Agab se profete gebeur het in 1 Konings 22 vers 21 en 23. Toe kom die gees vorentoe en gaan voor die aangesig van die Here staan en sê, ek sal hom oorhaal, en die Here vra hom, waarmee? En hy sê, ek sal uitgaan en 'n leengees word in die mond van al sy profete. En hy sê, jy sal oorhaal, ja, jy sal ook oorwin, gaan uit en doen so. En nou kyk, die Here het 'n leengees in die mond van al hierdie profete van u gegee, en die Here het onheil oor u gespreek. En wat kon sy drijfveer, wat sy doel gewees het met sy opsetlike misleiding van die man van God? Moeilik om die vraag te beantwoord. Volgens ons beskouing geld ook by die ou profeet die teenstelling tussen die woord van God en die woord van die mens. Denklik het hy in Bethel gewoon toe die skeuring onder Jerobeam ontstaan het en baie God getrou is, oorgegaan het na Juda. Die stem van God deur sy woord en sy gewete oortuig hom dat hierdie ook sy roeping was, maar die opoffering was vir hom te groot. Hy sou intussen weg kies. Hy sou nie openlik deelneem aan die kalverdiens van Jerobeam nie, maar dit ook nie openlik veroordeel nie, en dus rustig in Bethel bly woon. Althans, dit wat gebeur het by die inwyding van die altaar toon dat dit sy houding was. Hy self gaan tog nie daarheen nie, maar hy laat sy kinders daarheen gaan. En daarom ag ons dit nie vreemd dat God dit toelaat dat 'n leengees werklik aan hom verskyn op die dag nie, eintlik dat hy toegelaat word om te lieg. So tog het God met Bileam gehandel toe hy nie trou was aan die eerste lig wat God hom gegee het nie. So handel God deurgangs, en so sal hy handel tot in die laaste afval, wanneer hy 'n gees van dwaling sal stuur na diegene wat die liefde vir die waarheid nie aangeneem het nie, sodat hulle die leuen sal glo. 2 Tessalonisense 2. En daarom beskryf Petrus ook so nadruklik die afvaldrywers van die laaste dae as verleiers, en die word verlei en die wat verlei word. Dit ten minste skyn vir ons die toestand van die ou profeet gewees het. Verder verenig ons met die treffende beskrywing van die grafin de Gasparin. Die ou profeet ken God. Hy het sy woord verkondig en sou dit weer verkondig. En tog bly die ou profeet in Bethel woon, die stad waarin een van die goue kalvers opgerig was, die stad waar Jerobeam aan sy afgod 'n fees toegewy het. Die ou profeet woon nie die offeranders by nie. Hy staan nie aan die regterhand van die koning terwyl hy offer nie, maar die ou profeet woon in die stad. Hy het hom nie van die ontroue stamme afgeskei nie. Die rustige, gemaklike lewe in Israel kon hy nie verlaat het vir die moontlike ellende in Juda en Benjamin nie, omdat hy die woord van God benede die woord van die mens gestel het. Die ou profeet sê waarskynlik tot homself dit wat die man van God nie aan homself wou sê nie, toe Jerobeam hom tot eet en drink uitgenooi het nie. Dis nou hier volg nou wat die ou profeet vir homself sê.
God het beveel om in Jerusalem te aanbid, maar God is oral. Waar is dan die huis wat jylle vir my sal bou, sê die Here in Jesaja 66 vers 1. So sê die Here, die hemel is my troon en die aarde die voetbank van my voete. Waar is dan die huis wat jylle vir my sal bou en waar die plek wat my rusplek sal wees? Sien ook Handelinge 7 vers 49. Die hemel is my troon en die aarde die voetbank van my voete. Watter soort huis sal jylle vir my bou, sê die Here, of hoedanig is die plek van my rus? Kyk, die hemel, die hoogste hemel sal u nie kan bevat nie. 2 Kronieke 6 vers 18. God beveel aan die gelowige om hulle van die ongelowige te skei, maar wil dat mense hulle waarsku, dat mense vir hom getuig. Ek sal die Here loof in die vergadering. My teenwoordigheid hier in Bethel getuig teen die afgode. My teenwoordigheid bedwing nog enigszins die uiterste buitensporigheid van die afgoderij. Indien ek heen gaan, sal die priesters van die goue kalf my vertrek as 'n oorwinning beskou, en sou die koning hom weer tot die Here mag wens, so sal ek by hom wees. Aan homself oorgelaat verval hy weer tot sonde. Ek sal dan daar wees om die hand uit te reik, die werktuig in die hand van God te wees, om koning Jerobeam te bou. En ten gelyke tyd het koning Jerobeam tot homself gesê, dis nou Jerobeam by homself seker redeneer, die ou profeet woon in my stad, Bethel, terwyl ek daar 'n goue kalf oprig. Die ou profeet is 'n profeet van die Here. Verseker, hom kan niemand van afgodery verdink nie. Sou hy aan bly, is dit omdat hy wel sien dat dit wat ek doen geen opstand is nie, maar net staatkundige optrede is. Indien ek werklik sy God beledig, sal hy dan toch weggaan. Die profeet ken die mens. Hy weet dat mense die volkere nie kan regeer en sy mens in een of ander skikking met hulle tree. Sy God weet het ook. Hy weet het en hy laat hom toe om in hierdie stad te bly, die stad van die goue kalf. Solank die ou profeet nie na Juda gaan nie, kan ek gerus wees. Ek het die mate van die lankmoedigheid van die Here nog nie oorskry nie. En terwyl die ou profeet en die koning Jerobeam so tot hulle self redeneer, gaan die rook van die offeranders vir die dier, die draak, op. Die priesters omring die altaar, die volk aanbid die gesneerde beelde. Die afgodery gaan so ver moontlik vertoon hulle met die grootste stoutmoedigheid, en die ou profeet sou nou ook nog die verleier van die man van God word, van die man van God wat geweier het om saam met Jerobeam te gaan, maar die ou profeet stel die woord van die mens bo die van die Here. Julle het lank genoeg opgegaan na Jerusalem, 1 Konings 12 vers 28. Dit is vir hom te veel om stiptelik gehoorsaam te wees aan die gebod van die Here. Leser, jy noem jouself 'n gelowige. Jy bely Christus, maar woon jy nie ook nog in Bethel nie? Jy is 'n lid van 'n kerk wat Christus loonaars onder haar leraars toelaat en openbare misdadigers aan die tafel van die Here ontvang. Woon jy nie in Bethel nie? Jy is 'n lid van 'n kerk bestuur. Ja, hierdie nagmaal is tot vandag toe nog 'n groot saak, het hulle misdadigers en God loonaars wat vir Jesus verloon toelaat op die tafels van die Here, aan die nagmaaltafels. Kom ons gaan aan na die stuk. Jy is 'n lid van 'n kerkbestuur wat hulle meer beywer om vir die predikante pragtige pastorieë te bou as weeshuise vir die wese, hospitaal vir die kranke, huise van barmhartigheid vir die verlatene. Jou meer beywer om predikante vet salarisse te verskaf as om die naaste te klee, die hongerige te voed. Woon jy nie in Bethel nie? Ja, vandag probeer hulle almal voed en al hierdie naaste liefdadigheid in die plek van die waarheid te doen. Jy moet dit ook doen, maar jy moet dit nie die waarheid te probeer om die waarheid om verkondiging met dit te vervang nie. Weer terug na die stuk. Jy is 'n lid van die skoolbestuur waar Christus gelykgestel word met Mohammed, omdat die Mohammedaan nou gelyk is met die Christen. Offer jy nie saam op die altaar van Jerobeam nie? Wy jy nie jou kinders aan die goue kalf nie? Woon jy nie in Bethel nie? Maar ek moet nog
iets anders vra. Hoe voel jy jou in die onheilige gemeenskap waar jy moontlik verkeer? Kwel die verkeer met Sodom jou regverdige siel, soos die van 'n Lot van weleer? Sit jy as 'n Mordegai, as 'n stomme getuie by die poort, of is jy 'n lewende getuie soos Elia teenoor Agab? Woon jy rustig in Bethel? Het die aanbidders van die goue kalf u lief, of memoreer hulle reeds heimelik teen u en beraam hulle planne om u uit te werp? Welke invloed oefen jou teenwoordigheid uit in Bethel? Dien jy tot 'n ontwaking van menigte slapende gewetens, of versterk jy jou om jou nog meer half wakend en rustig slaap te sus? Jou gewete antwoord self. So is in 1889, hierdie is in 1889 geskryf, ek dink of dit nou die dag geskryf is, maar al wat ek nou gelees het is in 1889, meer as 100 jaar terug geskryf. Toe ons boostaande vraag gestel het aan die gewete van ons Christenvolk, sedertdien het die afval sterker toegeneem, veral deur die vermeerdering van die eiewillige godsdienste, wat altyd meer 'n gedaante van godsaligheid laat toeneem, terwyl die krag daarvan verloon word. Nie alleen is die skeidslyn getrek tussen die ryk van Juda en Israel nie, maar helaas, soos in die voorbeeld, so het ook Juda vir Israel hier gevolg in die afval. Die protestante kerke is opnuut deurdring van die suurdeeg van eerstydse Romeinse fariseïsme en anderstyds van die moderne sadduseïsme. Die liefde tot die waarheid roep steeds duidelik vir afskeiding onder bedreiging dat anders 'n gees van dwaling hom van ons sal meester maak. Leser, waar staan jy? Woon jy nie in Bethel? Neem jy ook deel aan die kalverdiens? Of veroordeel jy openlik in die naam van die Here? Dit in die naam van die Here. In wie van hierdie twee vind jy jou voorbeeld? Al hier in die man van God uit Juda, of in die profeet van Bethel? Geld dit by jou die woord van God as enigste en algenoegsame heilsopenbaring, of volg jy ook die menigvuldige leringe en insettinge van gebooie van die mens is? Ja, waarskynlik het baie van u wat nou hier lees, reeds vooraangaande gewetensvra 23 jaar gelede in 1889 gelees. Nee, nou is dit al oor die 100 jaar terug. 140 jaar. Ja, baie lank terug. Maar watter indruk het dit op julle gemaak? Watter vrug het julle voortgebring? Die tye word steeds ernstiger. Ons glo nie dat daar nog baie jare is om rustig in Bethel te sit nie. Wee die gerustes in Sion en die sorgeloses op die berg van Samaria. Amos 6 vers 1.